Jesaja 1 vers 18 en 19 sê: "Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sondes soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit so rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet." My vriend, meeste mense dink gebed is soos daai venster by die drive-thru. Daar's nie tyd om 'n bietjie te kuier nie. Ek wil net seker maak my order word reg geplaas dat ek dit kan kry en weer kan aangaan. Gebed is nie 'n monoloog nie, dis 'n dialoog. Dis nie net ek wat praat en God luister nie. Ek en God het 'n gesprek. Dis nie net 'n geleentheid waar ek met God praat nie, maar God kry ook 'n kans om met my te praat. Gebed is 'n geleentheid om sy bonatuurlike teenwoordigheid in te nooi en die Almagtige toe te laat om my lewe binne te dring. Tydens gebed koop ek en jy die tyd uit om te leer hoe God met my en jou kommunikeer. Dis tydens gebed waar ons exciting dinge leer en hoor. As ons net wil ophou praat en kans gee om ook te luister na die koning van alle konings en die Here van die leerskare. Ons praat met die bevelvoerder en as ons hom vra wat om te doen hier op aarde, sal ons die geestelike oorlog wen en die vyand oorkom. Abba Vader, baie dankie Here vir u kosbare woord. Dankie dat ons by u kan kom stil raak en kan kom luister wat u vir ons wil sê vandag. Here, en uit ons hart uit kom sê ons net dankie. Dankie vir die woord. Dankie Here dat u aanhou om bemoeienis te maak met ons. Ons eer u, ons loof u en ons prys u in Jesus se naam. Amen.